Een van die eerste vrae wat ons vir iemand vra wanneer ons hulle ontmoet, is: "Wat doen jy?" Dit klink soos 'n onskuldige vraag, maar dikwels bedoel ons eintlik "Wie is jy?" En ons antwoord die vraag "Wie is jy?" met "Wat doen jy?" Ons beantwoord ook die vraag "Hoe belangrik is jy?" deur uit te vind "Wat doen jy?" Ons beantwoord die vraag "Hoe suksesvol is jy?" deur te vra "Wat doen jy?" Ons beantwoord die vraag "Waar pas jy in?" deur te vra "Wat doen jy?" Ons raak so gewoond daaraan om onsself ook deur ons werk te beskryf. En ons kan maklik glo dat ons ons werk is. Wanneer dit goed gaan, voel ons waardevol. Wanneer ons misluk, voel ons ons is 'n mislukking. Maar Genesis vertel vir ons dat God die mens na sy beeld geskaap het. Dit gebeur voordat die mens enige taak voltooi het. Adam ontvang nie waarde omdat hy die tuin goed bewerk het nie. Hy ontvang werk omdat hy reeds waardevol is. Dit is 'n belangrike volgorde. God sê nie: "Werk hard, bewys jouself en dan sal jy my beelddraer wees" nie. Hy skep mense na sy beeld en nooi hulle daarna om saam met hom die aarde te versorg. Ons werk vloei dus uit ons identiteit. Ons identiteit vloei nie uit ons werk uit nie. Werk is 'n roeping, maar dit is baie maklik ook 'n gevaarlike afgod. 'n Roeping is iets waardeur ons God en ander dien. 'n Afgod is iets waarvan ons verwag om ons waarde, veiligheid en betekenis te kry. Wanneer werk 'n afgod word, is genoeg nooit genoeg nie. Daar is altyd nog 'n teiken, 'n beter pos, 'n groter salaris, iemand anders met wie ons onsself vergelyk. Werk kan 'n goeie deel van jou lewe wees, maar dit kan nie die gewig van jou hele identiteit dra nie. Dit is bevrydend om te weet dat God jou nie liefhet omdat jy produktief is nie. Hy is nie meer tevrede met jou op die dae wanneer jy alles op jou lys afgemerk het nie. Hy verwerp jou ook nie wanneer jy foute maak nie. Wanneer jy uitgeput voel nie. Wanneer jy minder reg kry as wat jy gehoop het nie. Miskien het jy lank geleer dat jy waardevol is wanneer jy nodig is. En dan kan jy jou hele identiteit hang aan dit wat jy voel. Dalk werk jy en dra almal se probleme op jou skouers. Dalk werk jy altyd na ure. Dalk voel jy skuldig wanneer jy rus. Maar jy is nie 'n masjien nie. Jy is 'n mens wat na God se beeld gemaak is. God het jou geroep om te werk, maar hy het jou ook geskep om te rus. Jou loopbaan is deel van jou lewe, maar dit is nie jou lewe nie. Kom ons bid en vra dat God vir ons daai perspektief sal gee. Ag Here, help ons om ons identiteit in U te vind en vanuit daardie identiteit te werk en alles wat ons doen tot eer van U naam te doen. Amen.